In 'n wêreld vol kulture en kosmopolitaanse chaos vind ons een man, drie konings, 'n groep vriende en 'n trop honger leeus. In 'n stad vind ons vir Daniël, 'n man wat van die begin af anders was, 'n man wat drome kon interpreteer, 'n man wat aan sy vriende gekend was, 'n man met insig, 'n man wat die toekoms kon sien. In 'n stedelike wêreld vind ons vir Daniël. Hy leef vandag nog. Hy leef hier onder ons. Hy leef. Dis jy.